Welkom by die Spoeg YouTube channel en welkom by nog 'n episode van RymkletsNuus. Vir al die nuwe viewers wat op die video geklik het, RymkletsNuus is die weeklikse program waar jy alle updates sal vind van jou favorite artist as ook wat currently aangaan in die Afrikaanse hiphop scene. So drop a like as jy hier is en voor ons val in die nuus, moet ek 'n shout-out gee aan last week se eerste kommente Public Health Entertainment. Ons waardeer die support en appreciate elke comment. Maar ja, recently het daar baie tracks gedrop, milestones was gereach en daar is nog exciting collabs op pad en vele meer. Kom ons, val in die nuus. Reg, BJ het onlangs sy latest single, Die Moord, vrygestel en jylle kan dit definitief gaan uitsiek. Kulture Gang het recently 100k views gereach op sy Ghetto Boy music video. Baie geluk aan Kulture. Die is ook Kulture Gang se eerste official music video. So dis nice om die accomplishment van die milestone te sien. Die rapper het ook onlangs sy nuwe single Kisha gedrop, wat ook beskikbaar is op YouTube en julle kan dit ook gaan uitsek. Spoeg het ook onlangs 'n splinter nuwe track gedrop en dit feature vir Mr. Moody, OG Biza en Exquisite Wailer. Die track se naam is Wavy en julle moet dit definitief gaan uitsek. Ons het ook 'n snippet hier en gaan nou vir julle die preview speel. Ek sit by jou maar se rip nog. Moeste moedig die rip goed. Ek trap jou gevrie plaats soos 'n laptop. En dan maak ek laat ek sommer wegkom. Sit in mos, ek sal vir jou sommer by die gang los. En dan gooi ek bomme by die landlord. En niemand sal vir my kon sê. En niemand is bitter as ek. Ek is so stout, ek vat kennis weg. Zij is die dood, ik zie president. Nu fok op bok, ik fok op en los. Een jong met nog en nog, die is een bal wat rip. Die eindste lijn die me niet willen bek. Ik vat alle weg, soos aan alle na molse plek. Ik begin bij jou punten weg, zes met dank voor jou kunt terecht. Ja, nou hoe kom ik aan nou opgie? Ik move van die games soos het voelt. Soos julle kan hoor daar aan Mr. Moody se vlammende verse, julle moet definitief hy volle trek gaan uitsek. Mr. Moody lyk ook nie asof hy gaan stop met die vlamme nie. Die rapper is terug met 'n bang en het onlangs reveal dat hy en Luda G moontlike trek saam gaan drop. So wie is definitief op die uitkyk vir daai. Luda G het ook recently saam Preston CPT op 'n trek gejump. Die song se naam is Glock en dit is available op alle streaming platforms. Preston CPT het ook nog 'n additional track saam Kulture Gang gedrop titled Is Ja. Dit is ook available op alle platforms. Reg, Fabrice het 'n nuwe track wat hy soon gaan drop getitel Wies Jou Op en jy kan dit definitely soon expect. Op die 30ste maart release. Die spesifieke sound het viral gegaan op TikTok en dis safe om te sê dat die track ook hierdie week gaan release word. Ons het ook 'n preview van die song en gaan dit nou vir julle speel. Fok al McDonald's se kinders, ek laat as hy gaan nie dink. As hy te moeg is wat doggie, kan sy ja tani ook bring. En dis sy heilige lyrics wat jou met duivels omring. En as hy nog nie kan rappie, sal ek kan leer om te sing. Sy ouwe hoer as een volk, wat sy valie van my. Beloof haar die son en maan het om my sterren te kry. En dis sy kadelbaan. En ja, gepraat van highly anticipated releases. Jodas het onlangs die volgende track gepreview op sy Facebook page. Ja, Jodas. Twee harte, die een was in het vir die long run. Die ander een sikkel om te verstaan waar die song gaan. Die een loop alleen dier die dag, dis yo man. Het lyk die ander een hard loop achter die son aan. Especially as hy een smile op jou gezicht niet. Ek ding ons allemaal kan oor die shit speak. Sy betaal een dierprys, alles dit free. Sy gee jou alles vir iemand wat jou soos niks treat. Amo weet ons was in a relationship. Ja, hulle weet wie het weggevat en wie het bygesit.
En wie was loyal en wie het met ander dates gesit? En wie het effort ingesit en wie was lief vir dit? Ek sien sy het een voice note gestuur, kom ek hoor gauw. Hoe sy nou weer gaan lig en in my oor kou. Sy haar hoor nou, sy praat nogal van oorbou. Ek hoor jou, wat ongelukkig vir jou is het oor jou. Lang was so verlief, wat jou hart was lang al toegewies. Kijkie, ek was soos een hond op soek na een lief. Maar nou sy die een wat aangaan soos een dief. Die song se naam is Oor Jou en dit is produced deur Danova Beats. En die release tyd is op die 28ste Maart. So by die tyd wat sy die video kyk, is die song al klaar gereleased. So drop 'n comment wat julle dink oor die nuwe JODAS track wat uit is. Reg, in ander nuus. Dit is moontlik dat ons uiteindelik die collab van met Levai en met Joyner gaan kry. Ahoy, wat sê jy man? Ek wil jou die songs die, man. Waar is jou nieuwe nummer, man? Ek wil jou jou songs die. Awee, ja, Nailan, my tits, man, nou wil gee, man. Awee, ons moet die fans opkoos, ons op fietsen, my bro, ons moet wel een service. Kijk, die sê, hawa, hulle. Sê, hulle, hulle kan die fietsen expect, man. Awee, Nailan, die fietsen go soon, soon. As jy bent, tips. As hy dag, ja, awee. Kortliks na die twee interaction op die video call het M. Joyner die volgende post gemaak en met het die gecomment. Dit beteken daar is definitief hitte op pad. So wie stefs op die uitkijk vir daai? Maar ja, daai rep op hierdie weekse episode van RymkletsNuus. As jy wil feature op 'n future episode, kan jy vir ons kontak by spoegmedia@gmail.com. So as jy wil verskyn op future RymkletsNuus episodes, kontak die e-mail wat nou op die screen is en alle rights sal beskikbaar gemaak word. But ja guys, drop a like as jy dit tot dusver gemaak het in die video en moenie vergiet om te subscribe.